Hallo vriende, lekker om met jou te gesels en daar waar jy oomblik jouself bevind, kom ons raak net weer stil en neem in dit wat God met ons wil deel. En ek wil aansluit by wat ek laas week mee afgesluit het en jy kan die boodskap van laas week kan jy op YouTube kry. En ek het die laas week die vraag gevra waarmee ek afgesluit het, wat is jou story? Nou ons allemaal hou van goeie stories. Nou of het nou een goeie storyboek is, en of het een fliek is, ons hou daarvan om met sulke ervarings te deel. Nou my broer het gehou van lees, so hy het ure tyd spandeer in boeke. Nou ek nie, want ek is nie een leser nie, ek hou nie van leesie. So ek het baie keer wanneer ons take gehad het in die skool of op universiteit wanneer ons boeke moes bestudeer het en een verslag oor geskryf het, het ek meeste van die tyd die inleiding en die slot van die boek gelees en gekyk of dit 'n goeie boek is om my tyd te spandeer in die res van die boek. Maar wat maak 'n fliek of 'n story 'n boek? 'N goeie fliek of 'n storyboek? En dit is die einde. Wat soveel mense het die afgelope tyd het ek al gehoor wat 'n fliek gekyk het of 'n story gelees het en opgewonde gewees het oor die inhoud van die story en dan by die einde van die story, of het nou een fliek of een boek is, stomp eindig en dan is die teleurstelling soveel groot op hulle, want die tyd wat hulle daarin gespandeer het of die moeite wat hulle gedoen het, was alles verniet. So die antwoord van een goeie story is die einde. Nou ons lewe is ook 'n story wat vertel word. Nou ek het in die verlede het ek al 'n bietjie gepraat oor hoe ons lewe 'n story vertel, maar ek wil dit net weer 'n bietjie klem lê waar ons praat oor die einde van die story. Wat baie keer is ons geneig om klem te lê en die fokus te bring op die huidige manier van die story van leef. Terwyl die einde, die doel is, waarna toe ons moet mik en voort moet leef. Nou, ons allemaal het 'n prentjie in ons kop, rondom die einde, en daarom is ons baie keer die skrywer en die hoofspeler in ons eie story, want ons wil die story so bepaal om by daai perfekte einde te kom. Maar as gevolg van ons beperktheid en onvermoë, kan ons nie baie keer by die einde van 'n goeie story uitkom nie, want ons is gebroke mense, as gevolg van die gebrokenheid waarin ons onsself bevind in hierdie lewe. En ons het nodig om 'n ander story te hê om by daai die perfekte einde te kom. En daarom, God het 'n story, en sy story het die beste einde. Kom ons hoor wat sê Paulus daaroor, in 2 Korintiërs 3 vers 1 tot 3, wat hy skryf van hierdie gemeente. Hy sê, begin ons nou alweer om onsself aan te beveel? Of benodig ons daag so sommige mense getuigskrifte aan julle of van julle? Julle is toch self ons brief geskryf op ons harte, bekend aan en gelees deur alle mense. Julle toon duidelik dat julle 'n brief van Christus is, deur ons diens voorberei en geskryf, nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die tafels van mense harte. Duidelik kom hy hier om te sê, dit is nie my story hierso nie, dit is nie waaroor dit gaan nie, ek het nie een insa ook in jou story nie. Dit moet gaan oor Christus. Christus is die story. Dit is waar volgens ons moet leef en waar volgens ons moet ons streef om te leef. Dus moet ons baie duidelik verstaan dat God val nie in by ons story nie, maar ons val in by God se story. En dit is 'n baie moeilike konsep om te aanvaar in ons lewe, want ons wil so graag beheer wees van ons eie lewe.
Ons wil so graag geluk genereer met ons eie vermoë, sodat ons die bepalende die einde kan bepaal met dit wat ek doen en is. Maar die lewe werk nie so nie. En daar is net een plek waar ons geluk sal vind en een gelukkige einde. Dit laat my denk aan die veeverhale. In die veeverhale is het baie duidelijk dat in die fliek of in die boek, daar sien ons hierdie koning en koningin of die prinses strakel en dan kom hulle op een mysterieuse manier by mekaar uit en dan kom hulle by mekaar en hulle trou enzovoorts en dan sê hulle, leef hulle vir ewig gelukkig saam. Maar ons levens is nie veeverhale nie, want ons het te doen met die realiteite van die lewe waarin ons onself bevind. Maar ons het nodig dat ons levens, soos wat Paulus skryf, 'n brief is, wat nie 'n story skryf volgens my manier en volgens my lewe nie, maar 'n story skryf volgens wat Christus is. En dus moet ons verstaan dat sy story ruk ons uit ons eie story en maak ons deel van Christus sy lewende story. Want as ons nie deel is van Christus sy lewende story nie, het ons 'n dooie story. Kan ons nie leef nie, het ons nie 'n goeie einde nie. En dis het ons nodig om te verstaan en te besef dat ons story moet ingeskryf word by Christus' story. Ons kan nie ons story leef en God 'n gas maak wat per geleentheid opdaag in ons story nie. Ons story moet heeltemal sy story wees. Geskryf, gespeel deur hom. En dit beteken dat ek in absolute afhanklikheid, absolute gehoorsaamheid sal oorgee aan God, aan Jesus Christus, sodat hy die skrywer en die hoofspeler in my story kan wees. So in hierdie story, wat sy story is, leef ons dan dus end uit aan Christus, achter Christus aan. Ek leef nie volgens my ambisies en volgens my drange en volgens my motive nie. Ek leef aan dit wat Christus van my wil hê. So ons weet dan dis immers dat hierdie story, wanneer dit Christus' story is, 'n fenomenale einde het. 'N ewige een. 'N goeie einde. Jesus is ons Heer vir ewig. Want in hom bly ons vir ewig 'n goeie story. In hom het ons 'n einde, maar 'n einde wat nooit 'n einde bereik nie, want hy is die lewe. Hy is die lewendige story in ons verhaal. Maar ons moet inskakel by hom. En dis, liewe vriend en vriendin, wil ek jou uitnooi, wanneer jy jou eie story besig is om te skryf, om op te hou skryf en die hoofspeler in jou eie story te wees, maar te kom, sodat Christus die hoofkarakter en die skrywer in jou story kan wees. En dit beteken 'n absolute navolging van sy story, sodat ons die brief kan wees wat mense lees, want wat die mense ons lees, moet hulle nie lees hoe goed ek is en wat my ambisie is, wat ek bereik het nie. Want baie keer die ambisies en die doelwitte wat ons in hierdie lewe bereik, stel God nie het belang nie, is nie vir hom belangrik nie. Om 'n goeie huis en 'n gegrade en 'n bankbalans wat kreun te hê, is nie beïndruk God nie. Maar wat wel God beïndruk, is om 'n lewe te leef wat geonderwerp is aan hom, geonderwerp is aan die story wat hy reeds vir ons geskryf het in die Bybel, om vir ons duidelik te maak hoe ons moet leef, hoe ons story moet skryf, nie met ons eie penne en met ons eie ink nie, maar soos wat Paulus skryf, deur die Heilige Gees, want die Heilige Gees sal ons help. En wat help hy ons? Hy help ons om die story wat
wat Jezus reeds voor ons daar gesit het, wat hij reeds geskryf het, uit te lig, zodat ons dit kan leef en uitdraag. Mag ons so een brief wees, mag ons so een story wees, wat so een goeie einde het, waar Christus ons koning vir ewig is. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, waar ons een story het, maar hierdie story nie een story is, wat gaan net oor myself en dit wat ek wil hê, dit moet wees nie, maar die story sal wees, een story wat geskryf is, deur die Heilige Gees, wat Christus vir julle, wat gaan oor Christus, wat wanneer mense my lees, hulle nie my lees nie, maar dat hulle Christus sal raak lees in my story. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.